Bid ons dat U salwing sal wees op die woord, U my sal help om te bedien, en dat elke ding wat ons ook doen, Here, tot U eer sal strek. Dat die woord sal in ons harte sny, Here, en verander wat moet verander word. En ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Julle kan maar sit, baie dankie. Wonderlike aanbidding vanmôre, die drie oumas en die oupa kon dit doen, hè? Kom ons gee vir hulle 'n lekker hand. Ons eer die Here vir hulle musiektalent. Vanoggend praat ek oor rentmeesterskap. Rentmeesterskap. Dit is seker een van die moeilikste gelykenisse wat die Here vertel het. Gelykenis van die onbarmhartige of die onregverdige bestuurder. So ek vra dat jy mooi luister vanmôre, en dit gaan, moet nie sê, ag, praat al weer oor geld nie. Jy gaan weet, jy sien my 'n paar keer gaan oor geld praat. Maar vanoggend praat ek spesifiek oor die gesindheid van hoe ons die Here se goed hanteer. Nie net geld nie, onsself, ons eie lewens, dit wat die Here ons gegee het. Ons staan vas op dit wat hy vir ons gee. Nou, rentmeesterskap is 'n beskrywing van die verantwoordelikheid en verwys na die funksie van bestuur, opsien, beheer en administrasie. Nou, jy kan nie 'n disipel van die Here wees as jy nie ten volle oorgegee is aan hom nie. Lukas 14 vers 33 sê, so kan niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disipel wees nie. In 'n wêreld soos hierdie waarin ons lewe, is dit so moeilik om jou geld en jou besittings vir die Here te gee. Dit is 'n stryd elke dag om te weet, ons gee dit wat die Here vir ons gegee het, terug vir hom elke liewe dag. En daarop staan ons dan ook elke dag. 'n Rentmeester of 'n bestuur moet getrou en lojaal wees, en hy moet integriteit hê. Het gaan oor integriteit wat die Here ons gee. Die Griekse woord is oikonomos. Die woordjie word vertaal in die Nuwe Testament verskillende plekke, maar ek het 4 uitgesoek. Die een woord is rentmeester, waarna ons vanoggend kyk. Die ander woord is bestuurder, gelykenis van die onregverdige bestuurder, opsigter en penningmeester. 4 vertalings of 4 woorde wat gebruik word in Afrikaans om daai woord vir ons te omskryf. Wat is die eienskappe van Christelike rentmeesterskap? Jy sal onthou, verlede keer toe ek gepraat het oor tiendes, het ons ook gesê, alles behoort aan God. Alles behoort aan God. Hy is die skepper en onderhouer van alles wat bestaan. Hy is die eienaar in die volle sin van die woord. As ek my huisslaaf betaal, dan gee my die akte van die huis, dan berg kom in my brandkluis of in die bank, maar tog is dit die Here se huis. Soos pastoor Andries vanoggend gesê het, hierdie gemeente is nie sy gemeente of ons gemeente nie. Ons is lede van hierdie gemeente, maar dit is God se gemeente. Ons is net rentmeesters. Hy is die rentmeester, die hoofrentmeester van hierdie gemeente. En ons almal saam met hom. Ons vertrou die Here vir wat moet gebeur. Psalm 24 vers 1 sê Dawid, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. So dit gaan nie net oor die aarde se rykdomme en dit gaan ook oor ons lewens. Dit gaan ook oor wat ek het om vir die Here te gee. Dit wat hy vir my gemaak het. Die tweede punt is God is en bly ons voorsiener. Hy is die bron in ons lewens. Nie jou werk nie, nie jou besigheid nie, nie jou ouers nie, God. God is die bron van wat ons het en wat vir ons elke dag gee wat ons nodig het. Filippense 4 vers 19 sê die Here, of sê Paulus, en my God sal elke behoefte van jou vervul, na al sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. God voorsien. God voorsien. En dan derdens, die mens is God se bestuurder op aarde. Ons en ons alles behoort aan God. Alles wat jy het, jy en alles wat jy het. Wanneer ons dit begin verstaan en begin besef, dan word dit makliker vir ons om die Here te vertrou.
Ek het al vir julle gesê, die dag toe ek regtig besef, dat die besigheid wat ek bedryf, aan die Here behoort, toe vat dit 'n las van my skouers af weg, omdat ek weet, God voorsien, God beskerm, hy maak seker, dat ons besigheid sal aangaan, dat ons kan doen wat ons moet doen. Daar's baie mense wat verantwoordelikheid, of wat aan wie die besigheid voorsien, vir gesinne, kliënte, maar God is die een wat voorsien. God gee aan die mense opdrag om die evangelie te verkondig oor die hele wêreld. Hy plaas ons hier met die doel om te bewerk, te bewaak, op te pas, te versorg, te bestuur en te beheer. Ons as mense het die gebruiksreg van sy skepping. Alles wat daar is, ons het die gebruik daarvan. En ons gaan eendag rekenskap daarvan gee. Ons kry rentmeesterskap van ons tyd, van ons besittings, van ons geld, van ons talente en gawes, van die geleenthede wat die Here ons gee. Baie keer gee die Here vir ons geleenthede. En dan vat ons nie daai geleentheid nie, want ons is bang. Wanneer ons geleentheid kry, eendag sal ek nog praat oor hoe die Here op my hart gelê het om hierdie besigheid te begin. In 'n droom het ek net gedroom, die Here praat met my. Neergeskryf, almal het gesê, hierdie is 'n droom wat ek moet neerskryf. En die Here het die besigheid laat ontstaan. So ons alles behoort aan die Here. Hy gee vir ons die geleenthede wat ons moet gebruik. Die definisie van die woord mammon, almal van ons weet, ons kan nie God en mammon dien nie. Die definisie of wat dit ook al, die woord mammon, is 'n algemene term vir rykdom, geld of eiendom. Dit kan ook as die afgod van materialisme beskryf word. Dis die enigste ding wat Jesus sê ons moet tussen kies. Hy sê jy kan nie God en mammon dien nie. Hy stel 'n keuse vir my en jou. Wie ons gaan dien. God, mammon, ons besittings, ons geld en al die goed daarmee saamgaan. Matteus 6 vers 24, niemand kan twee here dien nie, want hy sal of die een haat en die ander lief hê, en die een of die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en mammon dien nie. Hierdie vers behoort eintlik te gesê het, 'n slaaf kan nie twee meesters dien nie. En ons is slawe van die Here, vrygemaakte slawe. Eendag gaan ek nog daaroor preek. Maar ons is slawe in die Here, maar ons is ook vrygemaakte kinders van God. Dit is 'n baie fyn lyn wat ons daar sny. Mammon verwys dus na die vals rykdom en die vals sekuriteit wat jy daaruit kry. En ons wil wegdraai daarvan. Matteus 10:24, jy kan gerus, Markus 10:24, die Here praat hoe swaar dit is vir 'n ryk man om die koninkryk van God in te gaan. Swaar soos so moeilik soos vir 'n kameel deur die oog van 'n naald. En dan kom hy in vers 24 en hy sê, en die disippels was verbaas oor sy woorde. Maar Jesus antwoord weer en sê vir hulle, kinders, hoe swaar is dit op die wat op hulle goed vertrou, om die koninkryk van God in te gaan. Hy sê nie daar, hoe swaar is dit vir hulle wat baie ryk is, of hulle wat baie arm is. Hy sê hulle wat op goed vertrou. En dis waar ons moet staan. Ons moenie op goed vertrou nie. Ons moenie op die wêreldse dinge vertrou nie, ons moet op God vertrou. Ek kom dan met die gelykenis van die onregverdige bestuurder. Lukas 16. En hy het ook aan sy disippels gesê, daar was 'n ryk man wat 'n bestuurder gehad het. En hy is by hom aangekla as een wat sy besittings verkwis. Nou kom ons kyk wat staan hier. So daar was 'n ryk man. Hierdie ryk man verteenwoordig God. Daar was 'n ryk man gewees wat 'n bestuurder gehad het. En die bestuurder verteenwoordig vir my en vir jou. Ons gaan moet rekenskap gee. Hierdie bestuurder word aangekla by hierdie ryk man as een wat sy besittings verkwis. Hierdie
onregverdig bestuurder. Hy was 'n agent van hierdie eienaar. Hy het opgetree namens hierdie eienaar. Wat hy gesê het, is gedoen. Hoe hy opgetree het, is verkeerd. Ons gaan nou sien hoekom. Hy is aangekla dat hy iemand is wat sy eienaar se goed verkwis het. As die Here vanoggend by ons stil staan, wat gaan hy vir my en vir jou sê? Julle verkwis my goed, van hy sê mooi so, my getroue diensknegt. Wat gaan hy vir ons sê? Ons lewens, ons gesinne, ons talente, ons huis, persoonlike besittings, geld, en al hierdie dinge, is dinge wat ons vir die Here moet gebruik. Ons moet dit nie verkwis nie. Ons moet staan en die Here dien. Vers 2 sê, en hy het hom geroep en vir hom gesê, wat is dit wat ek van jou hoor? Gee verslag van jou bestuur van sake, want jy sal nie meer bestuurder kan wees nie. Wat 'n ontnigtering. As die Here vir my moet sê, Japie, jy is nie meer, jy verkwis my goed, jy gaan nie meer bestuurder kan wees nie. Wat sal ek maak? Hoe gaan ek maak? Hy is nie op die slide nie, maar ek lees vir jou gou net, jy het my notas uit Spreuke 28 vers 13. Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie. Maar hy wat dit bely en laat staan, sal geregtig wees. Hierdie bestuurder het dadelik, toe hy hoor hy word afgesit van sy bestuurskap, het hy dadelik 'n plan probeer maak. Hy het nie eens daaraan gedink om terug te draai nog na die eienaar om te sê ek is jammer. Ek het fout gemaak. Nee, hy het nie. Hy het dadelik 'n plan begin maak. In plaas dat hy weggedraai het van sy sonde en teruggegaan het na die Here toe en gesê het, Here, wees my genadig en vergewe my, het hy dit nie gedoen nie. Ek weet nie hoekom het hy dit nie gedoen nie, maar ek wil jou aanmoedig vandag, as jy dit mis, selfs met die finansies wat die Here jou gee, wees gereed om genade te ontvang en vergifnis te ontvang by die Here. Vers 3 van Lukas 16 sê hy, en toe sê die bestuurder vir homself, wie maak hy sy plan? Wat sal ek doen? Want my Heer neem die bestuurskap van my af weg. Spit kan ek nie. En om te bedel skaam ek my. Dan kom die liggie aan by hom en hy sê, ek weet wat ek sal doen. So wanneer die bestuurskap van my weggeneem is, of afgesit word, is, hulle my in hulle huise kan ontvang. Hy het dadelik 'n plan. Soos ek sê, hy gaan nie na die Here toe en sê, Here, ek is jammer nie. Hy sien nie kans vir harde werk nie, en hy skaam om te bedel. Hy weet hy het 'n probleem, hy is afgesit van sy bestuurskap. Sy salaris is in die gedrang, hy gaan sy werk verloor. Wat gaan hy dan maak? Ons sit ook baie keer daar. Ons sit ook daar waar ons hierdie besluite moet neem. Hierdie bestuurder bedink 'n plan om sy meester se kliënte van hom afhanklik te maak. Want hy het gesê hierso, sodat wanneer ek van my pos afgesit word, hulle my in hulle huise sal kan ontvang. Hulle, wie is die hulle? Dis die mense, die kliënte van sy meester. Hulle sal my in hulle huise ontvang. Hierdie ou het dadelik vir homself gesê, as ek vir hierdie ouens iets doen, dan moet hulle my kan versorg. Dis was sy denkwyse. Vers 5, toe roep die skuldeissenaars van sy heer, een vir een en sê vir die eerste, hoeveel skuld jy my heer? En hy antwoord, 100 vat olie. En hy sê vir hom, vat jou skuldbewys, gaan sit en skryf gou 50. Daarna sê hy vir die ander een, en jy, hoeveel skuld jy? En hy antwoord, 100 mit koring. Hy sê vir hom, neem jou skuldbewys en skryf 80. So wat doen hierdie bestuurder? Hy is eintlik skelm.
Hy vat dit wat aan sy meester behoort en gee afslag sonder toestemming. Maar aan die ander kant is hy die bestuurder. Hy kon besluite maak, dit was sy werk. Hy kon sekerlik maar afslag gegee het, as hy sou wou. Maar hier waar hy hierdie afslag gee, is met 'n ander gesindheid. Dis met 'n gesindheid dat hulle my in hulle huise sal ontvang. Dis 'n gesindheid waar hy vir homself begin sorg en seker maak hy gaan reg wees as hy afgesit word van hierdie pos. Hy was uitgeslape in die stelsel waarin hy gewerk het. Ek en jy moet uitgeslape wees in God se koninkryk. Hierdie onregverdige bestuurder het 'n plan gemaak om sy aardse lewe te verleng en te verbeter. Ek en jy daarenteen moet 'n plan maak om ons lewe te verbeter eendag as ons by die Here is. Jy sal onthou vorige keer wat ek gepraat het oor tiendes, het ons gepraat om te kan gee. Het ons geweet, as ons gee, sal die Here vir ons gee. Jesus sê in Lukas 6:38 tog, gee en aan jou sal gegee word. Ingedruk, oorlopends toe, vol, ingeskit. Vers 8, en die Heer van die onregverdige bestuurder, die Heer het die onregverdige bestuurder geprys. Omdat hy verstandig, shrewdly, dit nou nie daar in hakies nie, shrewdly, Engels die woord shrewd, gehandel het, want die kinders van hierdie wêreld is verstandiger teenoor hulle geslag as die kinders van die lig. Hierdie ou was verstandig. Hy het vir homself gesorg vir hierdie hulle wat hom sou ontvang in hulle huise. Ek en jy het ook so verantwoordelikheid. Ons kan dit ook doen, maar ons gaan ons werk op 'n ander manier doen. Maar voor ek daar kom ons som net vinnig op. Wat hoor die eienaar? Die bestuurder verkoos sy besittings. Wat doen die eienaar? Hy sê, die bestuurder moet verslag gee. Dis wat die Here eendag met ons gaan doen. Hy doen dit dalk al reeds met ons, dat ons moet verslag gee. Ek en jy staan elke dag verantwoordelik voor die Here. Dit wat ons gekry het. Wat doen die bestuurder? Hy maak planne, hy gee sy meester se skuldenaars afslag. En sy motief is dat hy later deur hulle gehelp kan word. Wat sê die eienaar? Die eienaar prys die bestuurder vir sy wysheid waarmee hy optree in die stelsel waarin hy lewe. Hy sê hy lewe slim, hy doen slim, hy het 'n slim ding gedoen. Keer hierdie eienaar, die bestuurder, met ander woorde, kom ek vra so, gee die Here vir ons toestemming om skelm te wees in hierdie gelykenis? Nee, hy gee ons nie die toestemming nie. Hy wys vir ons die verskil uit tussen hoe om in die wêreld te lewe en hoe om die koninkryk van God te lewe. Want as jy in die wêreld lewe, maak jy planne vir die nou. Maar as jy in God se koninkryk reg lewe, maak jy planne vir die ewigheid. Ek lees weer vers 8. En die Heer van die onregverdige bestuurder het die onregverdige bestuurder geprys, omdat hy verstandig gehandel het, want die kinders van hierdie wêreld is verstandiger teenoor hulle geslag as die kinders van lig. Hoekom prys die eienaar die bestuurder? Dit maak tog nie sin nie. Hoekom sal hy hom prys? Want hy was absoluut toegewyd en gefokus om sy eie lewe te herstel en te onderhou. Dis wat hy gedoen het. Die bestuurder het daarop staat gemaak dat as hy mense afslag gee, hy soort van hulle aan sy kant kry, dat wanneer hy nie meer werk het nie, hulle vir hom 'n werk sal gee, of dat hulle vir hom sal sorg, iets gee, elke keer as hy iets nodig het. Dit was sy gedagte. Dit gaan dus nie oor die reg en die verkeerd van sy aksie nie, dit gaan oor sy gesindheid en sy beplanning. Die eienaar prys hom nie vir sy oneerlikheid nie, die eienaar prys hom vir sy insig in die stelsel waarin hy is. Hoe hy gedink het, vooruit gedink het, om vir homself en sy gesin te sorg.
Hoe werk ons? Ons moet dieselfde doen. Ons moet skatte in die hemel bymekaar maak. Nou, ekskuus. Ons moet skatte in die hemel bymekaar maak. Omdat Christene nie die koninkryk van God se finansiële stelsel reg verstaan en gebruik nie, besef ons nie altyd hoe om skatte te maak nie. Ek gaan 'n hele preek gee oor skatte bymekaar maak. Vanoggend wil ek net daaraan raak en sê, maar ek glo daar's nie een in hierdie gemeente vanmôre wat nog nooit gehoor het van skatte bymekaar maak in die hemel nie. Ek kan nie dink daar is iemand nie. Vers 9. En ek sê vir julle, maak vir julle vriende deur die onregverdige mammon. Hoor net hierdie woorde, maak vir jou vriende deur die onregverdige mammon. Dis wat hierdie bestuur gedoen het. Hy het vriende gemaak deur mense afslag te gee, sodat die mense afhanklik van hom sal wees en soort van iets aan hom verskuldig is. Sodat wanneer julle die lewe verlaat, hulle julle in die ewige tente kan ontvang. Kom ons kyk hierdie versie mooi. Maak vir julle vriende deur die onregverdige mammon. Gebruik die besittings en die geld wat die Here jou gee om vriende te maak. Maak vir jou vriende deur die onregverdige mammon. Sodat as jy die lewe verlaat, met ander woorde wanneer jy sterf, hulle jou in die ewige tente kan ontvang. So net soos wat hierdie onregverdige bestuurder afslag gegee het, sodat hulle hom in hulle huise kan ontvang. Net so moet ek en jy ook gee, skatte bymekaar maak, sodat wanneer ons sterf, hulle ons in die ewige tente kan ontvang. Kan jy die parallel sien in die twee gedeeltes? Ons gebruik geld en materiële dinge om evangelie te verkondig en sodoende vriendskappe te sluit wat vir ewig sal duur. Dis wat ons doen. As ons geld gee, tiendes en offergawes gee, arme mense versorg, kos koop vir iemand wat dit nodig het, 'n rekening betaal, dan is ons besig om skatte bymekaar te maak. Ons is besig om die evangelie te verkondig vanmôre. Ek kry nie geld uit wat ek doen hierso vanmôre nie. Ek kry geen geld of vergoeding uit die gemeente uit nie. Inteendeel gee ek my tiendes soos ek verlede keer verduidelik het. Maar pastoor Andries en Stella en Sharon en die ander mense, Nico, hulle kry salarisse. Maar hulle werk is om die evangelie te verkondig. Wanneer pastoor Andries se begrafnis doen, dan sit die mense wat stikkend is emosioneel. Maar dan Stella hier en Karel is hier en al die ander wat help. Hulle doen die klank, hulle doen die regmaak van die plek. Hulle is besig om die evangelie te verkondig. Hulle skep 'n situasie of hulle skep 'n omstandigheid waar mense die Here kan dien. Om Bybels uit te reik of Bybels te versprei of sendingwerk te ondersteun. Dis wat ons kan doen. Materiële dinge, tydelike dinge, soos dan om Bybels te versprei, of salaris te betaal van voltydse personeel, of mense te versorg wat sendingwerk doen. Dit is om skatte bymekaar te maak. So word die tydelike skatte geld 'n ewige skat in die hemel. Verstaan julle hom? Soos wat ek gee, soos wat ek die evangelie verkondig, soos wat ek bydra om die evangelie te verkondig, is ek besig om skatte bymekaar te maak in die hemel. Wie is die vriende waar hiervan gepraat word? Sondaars. Sondaars is die vriende wat hiervan gepraat word. Dis mense wat deur die geld wat jy gee, gered word, en geleer word, en gedoop word, en gealles word. Die geld wat ek en jy gee in die koninkryk van God, word aangewend om mense te red, en die wat gered is, te leer. Hierdie vriende staan gereed in die hemel, om jou te verwelkom, wanneer jy te sterwe kom. As ons gee, gaan ons eendag in die hemel kom, en iemand gaan na jou toe kom daar, en hy gaan jou verwelkom, en sê baie dankie, vir jou gehoorsaamheid, want as gevolg van die geld wat jy gegee het, is ek gered.
Daai Bybel wat jy voorbetaal het, het ek begin lees en ek is gered. Verstaan julle hom? 1 Timoteus 6 vers 19. Jy kan die vorige gedeelte gaan gelees. En vir hulle 'n skat weglê. Ons lê vir ons 'n skat weg, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. 'n Goeie skat weglê vir die toekoms. Dis wat ons doen. Spreuke 10 vers 22. Skatte deur goddeloosheid verwerf, bring geen voordeel nie. Maar geregtigheid red van die dood. So skatte wat ek en jy op 'n onregverdige manier kry, dit beteken niks. Dit bring geen voordeel nie. Lukas 16 vers 10 gaan hy aan en hy sê, hy wat getrou is in die minste, is ook in die groote getrou. Hy wat onregverdig is in die minste, is ook in die groote onregverdig. Waarvan praat hy hier? Praat van geringe, die minste, hy praat van die grootste. As julle dan nie getrou was met die onregverdige mammon nie, wie sal julle die ware goed toevertrou? So die minste wat hiervan gepraat word, is geld, besittings. As jy nie getrou is met besittings en geld nie, sal die Here nie vir jou die ware goed kan gee nie. En hy gaan aan in vers 12 en sê, as jy nie getrou is aan 'n ander se goed, wie sal jou eie gee? Miskien sit jy vanoggend hier en miskien luister iemand daar op die internet vanmôre en sê, maar ek wens ek kan ook vir die Here werk. Ek wens ek kan ook voltyds vir die Here werk. Ek wens ek kan ook preek of leer of wat ook al. Hoe werk jy met die minste? Hoe werk jy met die minste? Is jy getrou met dit wat die Here in jou hand sit? Dis hoekom ek van die konsep van tiende hou. Baie ons, soos ek laas keer gesê het, baie ons sê dat tiende is nie meer vir vandag nie. Maar weet jy wat? Tiende is gelyk. As ek R100 kry en ek gee R10 of ek kry R1000 en ek gee R100, is dit dieselfde ding. As gelykheid, dis 10% van my inkomste. As ek dan net R100 kry en ek gee R10 vir die Here se werk, gaan ek net dieselfde beloning kry as vir 'n ou wat R1 miljoen kry en 10 miljoen gee. Dit gaan nie oor die hoeveelheid nie, dit gaan oor die beginsel. Hy sê hierso, as jy nie getrou is aan ander se goed nie, wie sal jou eie gee? Die minste wat hiervan gepraat word, is dis fisiese dinge, die onregverdige mammon. Geld, besittings is die minste wat die Here aan ons toevertrou. Ons maak dit baie keer die meeste. Dit gaan vir ons in ons lewens, en veral in 'n besigheid. Ek moes baie daarteen waak en ek het baie daai fout gemaak, waar dit vir my gegaan het oor die geld. Maar die Here moes my lewe verander het, sodat dit nie gaan oor die geld nie. 'n Ontroue persoon diskwalifiseer homself van hemelse rykdom. Ek lê dit sterk op jou hart vanmôre, dat die geld wat jy in jou hand het, reg aangewend moet word. Anders dit diskwalifiseer jy jouself. En soos ek sê, of jy nou R10 gee, of jy R1000 gee, of jy R1 miljoen gee, dis wat die Here op jou hart gelê het. Jy is gehoorsaam aan dit wat die Here vir jou gee om te doen. Wat is die ware goed? Dis die geestelike dinge. Die minste is geld. Die waardevolste of die ware goed is geestelike dinge. Ons verkry die ewige lewe. Elkeen wat hier sit vanmôre en dalk luister, het die ewige lewe. As jy Jesus het, het jy die lewe. Wat 1 Johannes dink is 5 sê. Ons het die lewe. Ons het die ewige lewe. Ons ontvang die ware goed, God se liefde in ons hart, deur die Heilige Gees wat in ons kom woon het. Ons ontvang sy vrug. Ons lewe in die teenwoordigheid en gemeenskap van die Heilige Gees. Hy woon in ons. Hy's by ons elke liewe oomblik van die dag.
Ons lewe in die krag en leierskap van die Heilige Gees. Ons het die woord van God met al sy beloftes wat daar is. Ek wonder of ons baie keer besef hoe belangrik hierdie twee eienskappe is. Nommer 1, dat die Heilige Gees, die Gees van God self, in ons kom woon het. Verstaan ons dit? Onthou ons dit? Pas ons dit toe in ons lewens? Weet ons dat elke oomblik van die dag ek my lewe met die Here kan deel? En hy daar is om my te help. En die tweede daarmee gelyk staan is die woord van God. Is dat die woord van God is die waarheid. Dis wat God gesê het en dit kan nie verander word nie. God kan nie verander nie. Jesus Christus is gister, vandag dieselfde tot in ewigheid. Hy kan nie verander nie. Die woord van God kan nie verander nie. Dit wat ons hier het is die waarheid. Ons is erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Die ware goed is dus geestelike gawes en verantwoordelikhede wat God aan ons toevertrou. Dit is waarmee ons besig is. Elke bediening wat jy mee besig is, elke ding wat jy vir die Here doen, is jy besig om skatte bymekaar te maak in die hemel. Of dit is om te preek, en of dit is om die klanke agter te doen, of die lirieke, of die opnames te maak, en of jy die nou net deurgestap het en papiere opgetel het, of iemand by die deur gegroet het, of broodjies gemaak het vir die kinderkerk. Wat ook al, of iemand saamgebring het kerk toe. Wat ook al jy doen, is vir die Here. Vers 13 van Lukas 16, hy sê, geen huisknegt kan twee here dien nie, want hy sal of die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Hier is weer daai twee uiterstes. Die belangrike ding, die woordjie verag. As jy sal of God of Mammon dien. As jy een dien, sal jy aan een verag. Dis harde woorde. Is dit nie? Dis harde woorde. Kom ons bid vanmôre saam en vra Here, help ons om God te dien. Ook met dit wat ek is en het. Die geld wat jy in my hand gesit het, dat ek dit sal doen tot u eer. Vers 14 sê die Fariseërs, want hy het die storie vertel eintlik vir die Fariseërs. En die Fariseërs wat geldgierig was, het ook in hierdie dinge gehoor en hom beskimp. Hulle het hom aangevat daaroor. Met hom beskimp. Maar Jesus sê vir hulle, julle is geldgierig. Hy gaan in vers 15 aan en hy het vir hulle gesê, dit is julle wat julle self regverdig voor mense, maar God ken julle harte. Want wat by die mens hoog geag is, word, is 'n gruwel voor God. Harde woorde, wat ons as goed ag, sien die Here as 'n gruwel. Geldgierigheid, hebsug, is 'n gruwel voor God. En jy kan gierig wees, of jy nou 10 rand het, en of jy 1 miljoen rand het. En ons moet daarteen waak. Dis hoekom ek hierdie boodskap vanoggend bring, is dat ons sal waak teen gierigheid en hebsug. Dat ons die bietjie wat ons het, reg sal aanwend. Reg sal aanwend. Of dit 'n bietjie is, en of dit baie is. Jy het dit nog gesê. Gierigheid word vertaal as love of money. So die geld is nie die probleem nie, dis die liefde vir geld wat die probleem is. Geldgierigheid. Dit beteken dis 'n liefde vir geld, gierigheid of hebsug. Die mense ag geld hoog, maar vir God is gierigheid en hebsug 'n gruwel, en hy noem dit afgodediens. Ouens wat by my in die Bybelkollege sit, ek het al so baie keer daaroor gepraat. As jy Konings gaan lees, Konings en Kronieke, dan sien jy daai ouens en allemaal aangejaag hoor. Ek het nou die dag gehoor, ek dink dit was 9 uit 36 van die konings wat die Here gevolg het. 9 van 36. Dan lees jy in Konings, dan sê hy, en die koning het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Dan gaan kyk jy wat het hy gedoen, dan sien jy hy het afgoderry ingelaat.
Wat is afgoderry vandag? Die liefde vir geld. Geldgierigheid. Dis wat Paulus sê. In Kolossense 3 vers 5. Geld, gierigheid, is afgodediens. Die Christen se verantwoordelikheid teenoor God. Ons sien die volgende, die bestuurder was 'n man wat totaal beheer oor sy meester se besittings gehad het. Hy was in beheer. Ek is in beheer van my besigheid, van die Here se besigheid. Dit wat ek sê, gebeur. Dit wat ek foute maak, is foute. Wat ek gemaak het. Wat ek moet regstel. So ek is ten volle in beheer van dit wat die Here my gee. Ek kan dit ook gebruik vir eie gewin, en ek het dit al gedoen. Hy het al vir my ook goed gekoop wat onnodig is. Maar die Here praat met my elke liewe dag van my lewe, om te verander, om hom te behaag. En ek glo hy doen dieselfde met jou. Hierdie man was ten volle aanspreeklik. Accountable, sê die Engels. Hy was accountable. Hy moes verantwoordelikheid vat vir dit wat hy gekry het by die Here. En hy moes ten enige tyd verslag gee aan sy meester van wat hy gedoen het met sy meester se dinge. Dis waar ek en jy staan. Ons gaan eendag voor God staan, die lewende God van die heelal. En hy gaan kyk of ons volgens sy beginsels gelewe het. Ja, ek weet, elkeen van ons is gered. Ons gaan nie voor hom staan te kyk wat se sonde ons gedoen het nie. Ons is vergewe, ons is vrygemaak, skoon gewas met die bloed van die lam. Maar dit wat ek en jy gedoen het, nadat ons gered is, gaan eendag tel. Hy gaan kyk, wat het ons daarmee gemaak, wat hy ons gegee. En daarvolgens gaan ons belonings kry. Gevolgtrekking van die rentmeesterskap. Ons as rentmeesters van God, om as rentmeesters van God op die aarde te leef, beteken ons moet in die regte verhouding met God leef, en terselfdertyd die regte verhouding teen materiële besittings te hê. Ons moet reg lewe teenoor die Here, en ook die verantwoordelikheid vir wat die Here ons gegee het. Die geskenke wat God aan ons as rentmeesters toevertrou, is veel meer as net materiële dinge, soos geld en besittings. Die Here het vir elkeen van u wat hier sit, luister, talente gegee. Al dink jy jou talente is te min. Die gelykenis, wat die Here die storie vertel van die gelykenis, van die een ou wat 5 talente gekry het, die ander wat 2 gekry het, die ander wat 1 gekry het. Dan sê ek altyd, ek ken almal die storie, ek hoef dit nie eens te verduidelik sekerlik nie. Maar die een wat 1 talent gekry het, het gaan begrawe. Onthou julle dit. En dan kom hy by sy Here en sê, Here, hier is wat aan u behoort, want ek weet u is 'n harde man. U maai waar u nie gesaai het nie, en die Here, hier is dit wat u my gegee het. Ek het dit gaan begrawe. Dan sê die Here vir hom, jou slegte dienaar, jy het geweet, ek is 'n harde man. Plaas jy dit by die bank gaan insit, dat ek rente kon kry op my geld. Die Here gaan eendag vir ons kyk. As ek en jy met die regte gesindheid en met die regte manier met ons besittings en geld werk, sal die Here vir ons ook sê, al het ek net 1 talent gekry. Goeie en getroue dienste. Oor weinig het ek jou aangestel, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Of jy nou 1 of 2 of 5 talente gekry het, die Here gaan vir jou seën. Baie ouens sê nie, as jy 1 talent het, is dit nie die moeite werd nie, om begrawe dit liewers. Dis nie wat die Here gesê het. As jy 1 talent het, en jy woeker met daai talent, en jy maak hom 'n tweede talent, het jy presies dieselfde gedoen as die ou wat 5 gekry het, en 5 ander gemaak het. Moenie opgee as jy dink jy is net 1 talent. Moenie opgee en sê, nee, maar ek is nie goed genoeg nie. Hou moed, hou jou oë op die Here Jesus. Hy is die een wat voorsien, hy is die een wat ons deurvat, elke liewe dag. Hy dra ons deur. Ek gaan die laaste stukkie, die laaste gedeeltjie net lees. Wie erns maak met die betekenis van Christelike rentmeesterskap, sal noodwendig al meer en meer onder die besef kom hoe sy lewe op die aarde geheel en al in God se hand is.
As jy vanoggend nie verstaan en weet, jou lewe, jou gesin, jou werk, jou besigheid, jou bediening, al daai goed, is in die hande van die Here. Ons het gehoor 4 mense in ons gemeente is oorlede hierdie laaste week. Dis net so en die Here kan jou vat. Daarom leef reg. Kom ons leef heilig voor die Here. Ons vertrou die Heilige Gees wat in ons is, om ons lewe so te lewe, dat ons dit tot sy verheerliking sal lewe, tot sy eer. Kom ons sluit ons oë. Here, hierdie is 'n moeilike stukkie om te verstaan. Maar dankie deur u Gees, dat u ons dit verduidelik. Dat u dit oopmaak en dat ons dit kan verstaan. Dat u die lig van God se woord en sy genade op dit skyn. Dat ons sal weet, ons behoort aan u. Alles wat ons het, behoort aan u. Dankie dat ons dit reg kan gebruik in u koninkryk. Help vir ons. Verander ons gesindhede, Here. Dat ons op u sal fokus. Dat dit nie sal gaan oor myself, maar dit sal gaan oor u. In u koninkryk. Help vir ons om reg te gee en reg te lewe met u besittings wat u ons gegee het. Sodat u vir ons die ware goed kan gee. Ons eer die Here dat ons u kan ken. Dankie vir u genade, dankie vir die voorreg om die woord te kan hoor. Dankie vir die voorreg om saam te kan aanbid. Saam te kan wees in eenheid. Ons eer u vanmôre. U is goed, Here. U is getrou. En u is regverdig. U is lig, u is liefde, u is lewe. Here Jesus, u is die weg, die waarheid en die lewe. En ons kom na u toe, Vader, deur Jesus Christus. Dankie vir daai voorreg. Help vir ons ook om uit te reik na hulle wat dit nog nie weet nie. Hulle wat u nodig het, Here, dat ons daai vriende sal bymekaar maak. Hulle wat u nog nie ken nie. Geef vir ons daai genade asseblief. In Jesus naam. Amen. Ek het jou gesoek. Sit jy heeltyd hier agter my gesig te trek? Ek kan jou dop. Prys die Here. Nee, ek hou heeltyd dop of hy die regte goed lees in die Bybel en gaan kyk of dit so is. Nou broeder en suster, is vir my 'n wonderlike voorreg om na hierdie rentmeesterskap ook nou te doen wat die Here wil hê ons moet doen. So Rudy, ek gaan vra dat jy en Shamay na vore gaan kom en hier voor gaan kom staan asseblief. Ek weet nie of julle gehoor het nie, maar ek moet dit vir julle noem. Julle dogter wil ook gedoop word, maar sy wil nie saam met julle gedoop word nie, want dit is te belangrik dat die fokus op julle gaan wees. En nie op haar nie. So Nikita, volgende week doop ek jou, is reg. Ek is bly vir jou mooi gesindheid teenoor ma en pa om te sê, dis hulle dag hierdie. As ek kom by rentmeesterskap, gaan dit partykeer om die regte ding te doen, maar geduldig te wees. Hierdie is seker een van die moeilikste vrou met wie ek nog ooit te doen gehad het. En jy kan nie my stry nie, want dit was so. Een van die eerste goed wat Rudy vir my gesê het was, jy is my vrou het verander, sy het so baie verander. En ek bedoel, hy is die een wat die naaste aan jou leef, as hy dit sê, dan kan ek dit vat. Daar het met julle albei so baie goed gebeur. Ek weet ek het jou pa begrawe, dis waar ek die eerste keer met julle te doen gehad het, dis meer as 20 jaar terug. Ek het vir ma begrawe onlangs. Ek het soveel troues gedoen, ek het julle seun ook getrou. Ons trou julle dogter binnekort. Het soveel goed gebeur. Maar God het sy tyd. En ek dank die Here dat ek saam met julle vanoggend hier kan wees. Julle weet nie wat beteken dit vir my nie. Want ek weet daar was 'n stryd om te stry en ek weet die stryd was nie maklik nie. Dit was 'n moeilike pad.
Ons is hier. En ek sê vir die Here so dankie. Weet julle wat, baie keer voel 'n mens om tou op te gooi, is dit nie? Maar as jy na 25 jaar hier kan wees, dan kan jy sê dit is die moeite werd. En ek sê vir die Here baie dankie, want ek weet hy's in beheer. En ek weet hy's in beheer van julle lewe en hy het nog wonderlike goed vir julle twee in stoor. En ek weet hy gaan vir julle help op besonderse wyse. En julle wil nie weet wat 'n voorreg dit vir my is om vanoggend dit te doen nie. En ek weet die Here gaan help. So in die rentmeesterskap, leer so bietjie iets vanoggend. Jy moet te werd om vas te hou en vol te hou. En nie tou op te gooi nie, al het mens baie keer gevoel jy wil so maak. Ja, julle twee en ek wou Nikita Alwerg. Maar die Here is besig met haar ook, en ek dank die Here daarvoor ook. God is getrou. En dis wonderlik om te doen wat die Here sê, en dit wat julle doen vanoggend, gaan nie oor my nie, dit gaan oor hom, dit gaan oor God, want hy het met julle gepraat, en dit was vir my so kosbaar, toe jy in die week vir my gesê, pastoor, ek moet dit doen, toe sê ek, kom sal kyk of die water nog in is, want dit was die teken wat ek gevra het, dat het nou moet wees, en toe is die water nog in. En die volgende dag toe sê, nie net my man nie, ek ook. Ek sê vir die Here dankie, dat ek het saam met julle kan doen. Mag die Here vir julle seën. Nou die woord sê vir ons in Matteus 28 vers 19, en ek gaan volgende week is dit die vers wat ek gaan gebruik by ons verjaardagdiens, want dis ook ons missie. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So ons gaan julle doop na aanleiding van die Here se woorde. Hy sê, gaan dan heen, maak disippels, jy moet eers kind van God word. Tweedens, dan moet jy jou laat doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dan leer om te onderhou al daai goed wat God vir ons gegee het. En die leer is baie keer 'n moeilike pad, né, Erika, ek sien jy skud jou kop so. Ek wil vir julle 'n paar vragies vra. Het jy jou werklik tot God bekeer, Shomai? Rudy, het jy jou werklik tot God bekeer? En dan het jy Jesus Christus aangeneem as jou persoonlike saligmaker? En dan glo julle dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees ons drie-enige God is? Verlang julle derhalwe om gedoop te word deur onderdompeling ooreenkomstig Matteus 28 vers 19. En dan beloof julle om te onderwerp aan die woord van die Here en die tug van Koinonia Christen Sentrum ooreenkomstig die voorskrifte soos wat dit voorkom in die woord van die Here. Wonderlik. Nou broeder en suster, kom ons staan op en kom ons gaan net ons hand uitsteek na hulle en vir die Here vra om vir hulle te help. En vir hulle te onderneem vanmôre. Pastoor Japie, kom salf hulle net vir my. En kom ons gaan hulle opdra aan die Here. Here Jesus, dankie dat ek op hierdie oomblik saam met hierdie boetie en sussie vir my kan bid. Here, dit was 'n pad en dit was nie altyd 'n maklike en aangename pad nie vir hulle nie vir my nie. Maar Here, U is getrou en U help. En ek is so dankbaar om saam met hierdie twee mensies vir wie ek so baie lief is, vanoggend dit te kan doen saam met hulle wat U op hulle hart gelê het en wat hulle besluit het om te doen ooreenkomstig die opdrag aan die woord. Seën vir hulle en help vir hulle. U is besig om 'n paadjie te stap en nou gaan 'n klomp veranderinge kom sommer vinnig en ek weet U gaan voorsien en onderneem op wonderlike wyse. En ek bring U die lof en die eer, Here, want U is 'n goeie God. En daar is niemand soos U nie, Vader. Amen. Terwyl U so staan, Jannie gaan vir ons lei daar van die dromme af, saam met hierdie wonderlike voorsangers om vanmôre, en kom ons gaan saam met hulle hierdie lied sing, O Heer my God weer, in die naam van die Here loof en prys. Ons is nou terug, dan gaan ons die doop doen. Baie dankie.
elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde sterre wonder, hoe ek elke dag so onderhou. Dan moet ek jou, my redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, van die skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Ek sien nie die veld, die bosse, berge, velde, en oor die vleistergras, stroom en wind. O Heer, U son, verklein, vergroot, vir alles, en U sorg elke dag vir my, U dink. Dan moet ek jou, my redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Seën word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer reg, wat sonder hier geskend het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek jou, my redder en my God, hoe groot is U,
Kan jy se plek inneem, baie dankie. Nou Charmaine Visser op jou eie belydenis en in die naam van Jesus Christus die Here van ons kerk doop ek jou in die naam van die Vader, van die Seun, van die Heilige Gees. Rudy Visser op jou eie belydenis en in die naam van Jesus Christus die Here van ons kerk doop ek in die naam van die Vader, van die Seun, van die Heilige Gees. Sy het my biltong beloof as ek dit doen. Ek het dit gedoen, het jy gesien. Broeder en suster, baie dankie dat jy hier was vanmôre en deel gehad het aan hierdie besonderse diens. Ek wil net vir julle sê, deel van ons rentmeesterskap is ook dit wat ons nou na die diens gaan doen. Ons het die afgelope paar weke verskriklik baie klere ingekry. En ek wil vir julle vra, weet jy wat as jy nood het dat jy gaan haal vir jou? Daar is enorm baie klere. En as jy weet van ander mense wat nood het, gaan haal vir hulle. Weet as jy weet van kinders wat nood het, gaan haal asseblief. En weet ons op partykeer is 'n bietjie ons trots in ons sak steek en sê nee, hier's 'n geleentheid, gebruik dit asseblief. Die Here seën ons so ryklik. So die Here gaan vir jou seën en daar's baie klere daar buite en ek weet dat die Here gaan vir u baie ryklik seën ook in dit, want die Here seën ons as gemeente sodat ons jou kan seën. En dis hoekom ons jou wil seën. So asseblief, daar's van alles, daar's broeke, daar's hemde, daar's baadjies, daar is ek dink al selfs deurtrekkertjies as ek mis dit nie. Maar ek wil net vir u sê, weet jy, die Here is so goed vir ons en hy sorg so wonderlik vir ons. En dan na die diens is pastoor Japie afgesluit het, is welkom 'n koppie tee en koffie ook, daar toe kom drink en die saam met 'n koekie en ag dit gaan so besonder. So ek is so bly julle is hier. Maar deel van ons rentmeesterskap om te sê Here, dit wat u vir ons gee, gaan ons reg gebruik. En ons wil dit doen vanmôre. Mag die Here u ryklik seën. So ek wil u net weer uitnooi, onthou volgende Sondag se diens, baie belangrik. Dit is ons verjaardagdiens. Ons gaan ook dan die kaartjies vir die piknik uitdeel vir die 21ste, die Vrydag wat 'n vakansiedag is, wat ons daar by Grizzlies gaan wees en dit gaan so besonders wees. Baie dankie vir u en mag die Here vir u so ryklik seën. Al die lof en die eer kom die Here toe. Kom ons staan op, dan gaan ons afsluit. Ons kom sluit die oë. Dierbare Vader, ons wil vir u sê baie dankie dat ons deel kon wees van hierdie diens. Dankie vir die aanbidding wat ons kon doen, Here, dat ons u eerste kon stel. Dankie vir die woord. Dankie vir elkeen wat hier is en luister. Vader, ons bid ook dat ons nou uit mekaar uitgaan, dat u vir ons sal seën, dat elke ding wat ons ook sal doen tot u eer sal wees. Dat ons oë op u sal fokus, Here Jesus. Dat ons sal weet, u is in beheer. Wees met ons hierdie week, ons werk, ons skool, wat ons ook al doen. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie geseënde week vir almal.